Die prokureur Shandu Tron kuier vanoggend weer by ons om oor die regsaspekte rakende tuisonderrig te gesels en hy gaan ook 'n paar vrae beantwoord. Ek dink indien jy as kyker of luisteraar 'n vraag het, is jy baie welkom om dit vir ons te stuur via WhatsApp. Maar goeiemôre en hartlik welkom terug. Hallo, hoe gaan dit? Nee, dit gaan goed met ons en dit is seker maar ook 'n gewigtige onderwerp na aanleiding van hierdie neiging wat aan die toeneem ook is. Ek weet jy het nou vinnig verwys na die feit dat dit 'n totale bedryf op sy eie word. So, maar kom ons val dan met die deur in die huis deur te vra, wat is van die belangrikste regsaspekte waarvan 'n mens behoort te weet rakende tuisonderrig? Wel, as jy kyk na die SA skolewet, die SA Schools Act, dan sê dit 'n kind moet kan skool toe gaan van die jaar in die jaar wat hulle 6 word, maar in verdere interpretasie van die wet, as die kind nou 6 is, moet hy in skool wees. Mm-hmm. Nou dis wat is nou skool. Daar's nou verskeie skole, daar's privaat skole, daar's spesiale skole, daar's ambagskole, maar nou tuisnywerheid of middelseeskole, maar tuisnywerheidskole of nou tuisnywerheid, tuisskole, tuisonderrig het nou verskriklik populêr begin word. En nie net met die COVID en die inperking nie, maar maar veral soos mense het beginne hulle vertroue in baie van ons staatsskole verloor oor wat daar aangaan en ook die feit dat Christenonderrig baie uit dit uitgevat is en mense en toe kerke begin baie en sê maar luister hierso, ons wil ons gemeenskap hierso bedien en ons wil die kinders moet nou hier skool gaan by ons kerk, is 'n baie kleiner skool en daar moet 'n baie meer religieuse basis vir die onderrig wees. En dis hoe dit begin het. En toe het ook mense ook besluit, maar luister, ons woon daar in die platteland of ons streek baie rond, my pa is in die weermag of werk vir hierdie maatskappy, dan soos daar, hoekom onderrig ons nie self ons kinders nie? So, toe dan nou wetgewing ontstaan daaromtrent, wat as jy dit doen, is er nog steeds spesifieke reëls wat jy moet navolg. Eerstens, jy moet jouself registreer met die provinsiale depart van onderwys, om te sê, luister, jou kind gaan nou onderrig word, maar nie by een van die formele skole nie. Dan moet jy ook 'n curriculum vir hulle aanbied, klasse, klastye, en dan moet jy ook vir hulle kan wys dat as jy jou huis besoek, en hulle doen nou nie altyd nie, maar as jy jou huis besoek, dat jy 'n spesiale seksie het wat 'n klaskamer is of ingerig is vir onderwys. Jy weet, jy gaan nou nie die kind in die televisiekamer met die televisie of in die kombuis onderrig nie, daar moet 'n hoekie wees wat nou gemaak is vir onderrig. Mm-hmm. En dan, en dit klink nou redelik moeilik om te dink, joh, ek moet nou curriculum uitwerk en ek moet nou lesplanne uitwerk en alske goed. Maar daar het nou so 'n industrie ontstaan om tuisskoling, dat as jy aan 'n organisasie soos Cambridge of Tutela of van die ander organisasies daar behoort, hulle gee vir jou al die lesplanne, hulle gee vir jou alles wat jy moet doen dag per dag en hulle gee ook vir jou spesiale tutors. Dat as jy, sê nou maar ek is nou 'n ma en ek het nou nie, wiskunde was nou nie my sterkpunt of boekhou, dan is daar aanlyn wat jy jou spesiale mense of tutors kry wat vir daai kind in daai periode daai klas gaan gee. En dan natuurlik die ander reël is ook, jy moet by 'n buiteinstansie jou eksamen skryf en 'n buitemoderator moet dan jou die eksamens merk. Jy kan as nie jou sit in jou eie kind se eksamens merk nie. En dan daai resultate moet natuurlik opgeneem word en gestuur word aan die departement dat hulle kan nou kyk dat jou kind die nodige onderrig kry. Want as jy nou kyk na die konstitusie, dit sê dis een van die basiese regte of een van die goed wat nagekom moet word vir kinders. Kos, klere, jy weet, mediese behandeling en natuurlik die kind se opvoeding. Maar die konstitusie is ook baie duidelik en die kinderwet dat daai en daar is 'n bietjie, ek sou sê, stres tussen die twee, dat weer die grootste beheer oor jou kind se onderrig. Jou kind moet geonderrig word, daar's wetgewing, maar die konstitusie sê ook, jy as 'n ouer is die persoon wat besluit hoe en waar jou kind geonderrig word. En daar is 'n bietjie spanning daar, tussen die regering moet sê, ja, jou kind moet nou daai skool toe gaan, en jy wat sê, man, luister hier, so ek is nie, ek hou nie van hoe wat by die skool aangaan nie, ek hou nie van die feit dat daar byvoorbeeld nie Christenskap in die skool is nie, ek sê nee. Want dan kan jy via tuisonderrig nou self die mas probeer opkom, maar ook nou, dis 'n hele industrie, en dis baie makliker as wat het voorheen was, jy is nie op jou eie nie. Ek wil net sê, was jy verkeerd met tuisnywerheid skool nie, ek was in een, my ouma het my gedwing om deeg te knie, op 7,
Ons al die jare het ons gedink die Chinese is die mense wat skuldig is in child labor, het by die Afrikaner vrou begin. Nou kyk hoe jy uitgedwing het om tuis nou weer koekies te bak saam met ouma. Maak vir lekker speletjies, kom saam met ouma koekies bak. Mient dan werk jy jou gat af. Was dit jou gunsteling vak? Maar dis ons se prokureur het en ek my ouma nou Sue. Ja. En jy ouma se naam was Sue, nê? Ja. Ouma Sue. Ja. Ja, wel, ouma, daar is een briefje op pad voor jou, hoor. Ja. Van die hele pad van Sandton af. Iets wat ook voor mij uitstaan en interessant is, is die feit dat een mens sommige ondersteunende documenten, als het een mens het nou so kan stel, moet verskaf, wanneer jij die aansoekvorm voltooi. Ja. Nou kijk, je moet natuurlijk wijs wie jij is, wie die kind is, dat jij die kind se ouer is. Intensieve of comprehensive omvattende documenten wat jy moet sê. Maar dis my basis, dis nie baie verskillend van die documenten wat jy moet invul as jy 'n kind in skool inskryf nie. Dis maar net, jy weet, aangepas, maar dit is redelijk omvattend. Jy moet ook die kind se mediese geschiedenis en die inentingskaart, identiteitsdokument, geboortesertifikaat van die ouers, want dis maar dieselfde goed wat jy ingee by 'n skool. So dit is nou nie asof dit dokumente is wat jy nie moet hê nie. En natuurlik as dit nou weer kom, en hier is nou weer 'n ander ding wat nou op die oomblik seker in die hof gaan draai, is kan jy geweier word, en dis nou 'n bietjie van 'n side topic, kan jy geweier word toegang tot 'n skool as jou kind nie ingeënt is met sekere goed nie. Dan sekere skool jy kan jy, maar dit kan selfs vir jou 'n rede wees hoekom jy jou kind wil uithou, want jy is nie, jy voel nie gemaklik met die inenting nie, of jy voel nie gemaklik met die produkte wat in die inenting is nie. Wat mense, daar was 'n groot hofsaak in Israel gewees, jy is daar oor, wat baie streng familie, of streng Joods familie, wou nie sekere inentingstowwe vat nie, en ek praat nou nie van die COVID inenting, ek praat van ander inenting, omdat dit sekere diereprodukte, varkprodukte ingehaat het. En toe sê die meneer, my kind gaan nie in die skool toe, en toe sê die regering, maar luister, jou kind moet ingeënt word om in die skool te wees. Ja. En toe was daar 'n groot spanning in die hofsaak daaroor. Wel, ek dink, die rede kom ek sê is interessant, is ook, een van die dinge wat vereis word, is een rooster, een weeklikse rooster. Ja. En dan ook, byvoorbeeld, dit lyk vir my, sommige van die vakansietye of breke gedurende die jaar. So, en dan ook, 'n leerprogram. Maar dit is juist waar die hele nywerheid wat om tuisonderrig ontstaan het, hulle sal al daai vir jou gee. Sê nou maar, jy behoort nou aan, daar's 'n paar instansies wat baie alom bekend is. Jy sluit aan, jy betaal jou fooi en hulle gee al daai vir jou. Alles. Lesplanne, daagliks planne, so jy hoef nie te sit en uit te werk en dink, joh, wat gaan ek nou doen nie? Jy kan amper net aanpas, hier en daar, as dit regtig nodig is. Ja, en as jy sukkel, dan gaan jy aanlyn met hulle, en daar is tutors beskikbaar. Jy kom al klaar vrae in, so as jy 'n vraag het op ons WhatsApp, kyk, prokureurs, dit bens altyd op die spot, is jou tyd om 'n prokureur op die spot te sit, maar ek gaan dit in die advertensie breek om so 'n bietjie voer met die vraag, dat hy homself kan voorberei, want dis wat hulle ook doen, hulle is altyd voorberei. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek met prokureur Ishando Tron wat weer by ons kuier om oor die regsaspekte rakende tuisonderrig te gesels en hy gaan ook later 'n bietjie van jou vrae beantwoord. Dalk net opsommend, wat behels die voor- en nadele van tuisonderrig? Ek dink een van die groot voordele van tuisonderrig is dat die kind sy eie pas kan gaan wat 'n regtig groot verskil maak. Dan die ander ding is dat die kind in 'n baie rustige, ek sê meer veilige omgewing kan wees. Ons weet selfs nou in die nuus wat met bullying en goed in skool aangaan, onder andere. Dan ook, ek dink die een van die groot ander voordele is dat die kind vakkeuses kan maak wat weens vakstrominge hy nie in 'n gewone skool of 'n mainline skool kan vat nie. Voorbeeld, die kind kan besluit, maar ek wil kuns vat en ek wil skynart vat. Waar in die, as jy nou in 'n hoofstroomskool is, word vakkeuses gestroom, dat as jy nou ekonomie vat, kan jy nou nie dit vat nie. En daai keuses, die kind kan 'n baie groter verskeidenheid vakkeuses het, en die kind kan 'n baie groter groter verskeidenheid vakkeuses, en die kind kan teen sy eie pas onderrig word. Nou, dis ook 'n voordeel en 'n nadeel. Want in die skool moet jy 'n bietjie van 'n minimum pas handhaaf, waar by die huis kan jy dalk net te stadig vat of te lekker vat, en dit op sy eie opsig kan weer tot probleme lei. Baie kere waar die probleme en die nadele nou weer inkom is, as 'n kind tuis geonderrig is, en dis nou baie lekker,
En nou, vir een of ander rede, kan die persoon nou nie aanhou om die persoon te, die kind te tuis onderrig nie. Nou moet die kind nou weer teruggaan na gewone skool. En dan is daar baie probleme. En dit is ek het al met mense in die onderwys gepraat. Om daai kind nou weer in die hoofstroom in te kry, is vir alles hulle agter is, vir alles hulle nou teen 'n sekere spoed moet werk, wat hulle nou vir jare nie hoef te gedoen het nie. Hulle moet nou 'n toets en eksamen skryf teen 'n sekere pas, teen 'n sekere spoed. Hulle moet nou so goed huiswerk doen. Hulle kan nie nou vandag sê, ag, ons sal dit môre doen nie. Dit kan tot probleme lei. Ek dink hierdie pas dan nou aan. Anita Snyman wat sê, hoe reguleer die staat dat kinders wat wel deelneem aan tuisonderrig, as 'n kind nou 'n paar jaar reeds uit die skool uit is, tuisonderrig nie gebeur het nie, is daar iets wat mens kan doen om hulle weer terug in die skool te kry? En dit is nou presies al amper wat jy gesê het. Ja, wel die nommer 1 stap is, jy sit hulle terug in die skool, jy ontmoet met die vakhoof in die skool en sê, luister, dit is waar ons is. En dan probeer jy 'n plan maak met ekstra lesse, ekstra klasse en tutors, om daai kind, as hy kind agter is, weer op spoed te kry, of jy sal dalk moet dink om hy kind 'n graad terug te hou. Dis 'n probleem as jou kind 17 is en het nie die eerste 3 jaar regtig aandag gegee. So hy is dan 3. Nee, dan het jy 'n probleem. Maar dit kan nog gebeur, maak 'n grap, maar dit is eintlik regtig so. Jy weet, jy het nou gedink jy kan tuis onderrig, maar jou kind is eintlik op 'n vlak wat sien hom al graad 8 is en hy is heeltemal te oud vir wat ook al. Maar kyk, die voordeel daarvan is jou kind gaan baie goed doen op die sportveld. Ja. So, hy gaan definitief dit speel. Al hierdie sisse wen. Das, ja, immers gaan, dan gaan een onderwijser, hoe is het baie gelukkig was. Bring my kind vir my. Die afrechter, dan is nog ene wat sê, ek wil anoniem bly, is 'n juffrou by 'n online school instantie, maar hou toesig oor 2 kinders of leerders wat by die school geregistreer is, maar hulle kom na huis toe. En sy wil graag huis oopmaak vir school gee, en dan wel my eie instantie, soos sy het noem, hoe gaan mense te werk. En sy sê, ook baie by die online school, soos die een waar ek is geleer, en of beheer teenoor die regte wat juffrou heg teenoor haar werkstye nie. Dit is chaos, sê sy. O, dit is interessant. Soos sy sê, so is 2 goed. Sy sê, is redelik chaos met die online ding, want jy moet jou eie tyd reguleer, maar ook, as sy dit nou ewenskielik sy sien, dit kan werk, en nou kan sy 'n skooltjie word. Dis 'n kenningse proses. Ja, kyk, dit is nog 'n proses. Daar weer moet jy die departement van onderwys redelik goed betrek. Hulle het sekere, om in Engels nou te sê, checklist wat hulle moet deurwerk om dit te doen, daar moet jy nou met hulle in contact tree en sê, right, as ek nou 'n skool wil registreer, wat is die proses? Yes. En dit is 'n redelike proses en daar gaan mense betrokke wees, jy gaan sekere, net in die fysieke gebou, jy weet, aparte badkamers, seuns, dogters, wat van as daar 'n mediese probleem ontstaan, is daar 'n medisyne naby, wat van veiligheid by die skool, na skool, en iemand kom haal nie die kind nie, nou staan die kind nou maar daar op die sypaadjie rond, daar is verskriklik baie goed wat in ag geneem moet word, ook versekering wat jy moet vat, vir as iemand seer kry op die skoolgronde. So, as jy dink jy kan dit doen, kry met die departement, gaan sien die departement, hulle het op hulle webtuiste, wat jy, soos van die beginproses om dit te doen, maar dit is 'n redelike proses, en maar daar is mense wat het gedoen het en wat het suksesvol doen, maar dit daar is baie punte wat jy nie aandink nie, jy dink bijvoorbeeld net aan die onderrig, die kind onderrig, maar daar is voor en na en gedurende onderrig wat jy moet na kyk, na skool word die kind opgetel, maaltye, voedsel, wat as die kind siek word, wat as die kind val en sy tand breek, al daai goedjies wat waarna jy moet kyk. Hier's 'n moeilike een, dink ek. Dis hy's namens 'n vriend vra iemand. Dis oor 'n onwettige huishulp van Zimbabwe. En die kind is al 10 jaar oud. Die pa's missing in action, ma werk al 20 jaar in Suid-Afrika onwettig. So hulle sukkel nou daar met die departement in elk geval om nodig papiere te kry. En dit beteken wat's daai kind se toekoms? Right, dis 'n moeilike een. Nee, glad nie moeilike nie. Nee. Kan nog steeds gewone skool toe gaan. Ja, maar daar is baie gevalle wat het so is, wat juist wat hulle sukkel om die papierwerk, en wat ons, dat die huishulp is al so lang met die familie, sy is deel van die familie, dat die familie vir wie sy werk, wettiglik neem my kind aan. Oh. Aannemingsproses. Dan as die kind mis nou deel van jou familie, dan kan die kind by die skool ingeskryf word, en dis die einde van die story, en dis redelik gewild, as ek het so kan stel. Ek het baie situasies gehad. Vinnigste manier is, ons nou aannemingsproses, die ma gee toestemming, die pa is weg, dis die as dit enige ding is by kinders kom, gaan dit oor wat is die beste belang van die kind. That's it. Dis dit. Ons het nog 'n paar vrae en hopelik as jy nou skieurig is, kan jy ons WhatsApp ook vir ons vra.
Ons sluit af met vanoggend se gesprek met Shaun du Tron, die prokureur wat by ons kuier om te gesels oor die regsaspekte rakende tuisonderrig. Wat is die grootste bekommernis rakende hierdie kwessie? Ek dink die grootste bekommernis in die verlede is die sosiale interaksie van jou kind. Ons weet almal dat vir 'n kind of vir 'n mens om volkome mens te word en mens te wees en te ontwikkel, moet jy interaksie met ander kinders, ander mense, jy moet bietjie kompetisie hê, striweling, vriende, hartbreek en daai tipe goed. Nou as jou kind nou alleen tuis onderrig geword het, sy deur die ouer of op 'n skerm, waar is daardie sosiale interaksie nou? Dit is in dit mense, ons is soogdiere, ons is sosiale diere. Jy het interaksie met ander mense nodig sodat jy kan sien wat is sosiaal aanvaarbaar, wat is nie sosiaal aanvaarbaar nie. As jy sekere dinge doen, gaan jy nie maat sê nie, of as jy sekere dinge doen of nie doen met ander mense nie, gaan jy nie moeilikheid wees of hulle gaan van jou hou. So daai sosiale interaksie het jy nie, maar weer eens omdat daar so 'n industrie ontstaan het rondom tuisonderrig. Dan nou is daar uitstappies, daar is klubs waarin jy kan behoort, jy kan 'n dieretuin toe gaan saam met ander skoolonderrigkinders. Jy kan selfs, en wat van die skole nou doen, is jy in die area tuisonderrig doen, kan jy nog steeds vir hulle sportspan of hulle rugbyspan gaan speel. En ook nog 'n goeie ding wat nou gekom het, of wat ook 'n soort van sy-straatjie van die tuisonderrig is. As jou kind 'n goeie atleet is, sê nou maar jou kind is nou 'n baie goeie tennisspeler of 'n baie goeie golfspeler en moet nou baie tyd op die golf of die tennisbaan deurbring, dan is tuisonderrig ideaal. Want dan kan die kind nou sê nou maar van 9 tot 12 in die dag sy sport doen, dan kan hy sy klasse doen en in die aand kan hy na die gymnasium toe gaan om sekere kragoefeninge of so te doen. So vir die kinders wat van vroeg af al in daai jy gaan 'n professionele atleet wees, vir hulle is dit ideaal. Want nou kan jy die sekere tye van die dag kan jy nou jou sport beoefen omtrent amper as 'n vak of as 'n professie, en dan kan jy nou ander tye van die dag kan jy nou besluit vandag is nou wiskunde dag en môre is nou so 'n dag en jy kan die nodige aandag aan jou sport gee. Hier is 'n vraag. My seun bly nou al 3 jaar by sy ma, maar hy is uit die skool en wat is iets wat ek wou gevra het, wat gebeur as ouers nou skei? En jy is ook 'n kenner op dit. Hy skool, weet, en hy's nou 3 jaar agter, want dit het nie gebeur nie. Is al gratis of goedkoop curriculum wat hy kan kry om dit te volg, maar ek dink ek sal fokus baie op die egskeiding ding, want jy daar kom iemand het verantwoordelikheid moes neem. Ja, en dan weet jy nou nie word jou kind nou getuisonderrig want as hy net by die ma of hy's net by die pa. Ek het al verskeie hofsaake daaroor gehad wat na egskeiding die een ouer die kinders wil tuisonderrig en die ander ouer sê maar jy's nie bekwame nie. Dit is nie die kind se beste dit is nie die kind se beste belang dat jy die kind klas gee nie. Ek weet hoe tipe persoon jy is. Jy dink dit gaan maklik wees, jy dink dit gaan lekker wees. Ek kan nou vir jou sê tuisonderrig is 'n voltydse werk en dis nou 'n ander negatiewe effek. As jy 'n twee inkomste huishouding is en jy wil jou kind tuisonderrig, dan word dit 1 inkomste huishouding. Ja. Dis 'n volle werk. Dis voorbereiding. Jy word onderwyser en die skoolhoof. Jy word alles. Onderwyser, skoolhoof, jy is nog steeds die ma, maar jy gaan nie inkomste inbring nie. So dis die ander negatiewe aspek. Jy het minder geld want jy moet reg wees van die oggend tot min of meer die middag. En dan moet jy nog lesse voorberei ook. Ek dink baie mense weet nie heeltemal wat hulle self voor inlaat as hulle tuisonderrig doen nie. Hulle dink dis 'n 2-3 ure 'n dag stokperdjie. Dis nie. Dis 'n voltydse werk. Hier was nog 'n vraag. Hoor, dis nie mense wat sê hulle het hulle kinders homeschool vir die oor geestelike redes in die laerskool. Hy sê twee dogters ter wille van Christelike basis tydens periode van laerskool getuiskool en hulle toe wel hoërskool toe gestuur. Hulle het beide gematrikuleer met vrystelling en die oudste het selfs 5 onderskeidings gekry en dan het hulle ook nou 'n seun wat dieselfde is. Dis Dries. En hierdie kinders van ons is baie sosiaal en ek dink dis 'n probleem wat baie mense het. Jy moet hom laat hy sport doen om hy balans te kry, maar ek self, ek dink die voorbereiding voor jy so besluit neem. As ek nou gedink het, ek is nou nie 'n ouer nie. Maar kyk, ek nie krag vir eers daai moeite as ek 'n ouer was nie. Dit dink ek wil 'n onderwyser ook wees nie. Dit is seker natuurlik vir mense wat 'n onderwys agtergrond het en ek en nie dink jy twee mense wat nog niks van onderwys weet kan ewe skielik hierdie ding hanteer. Wel, jy is min of meer reg. Jy is min of meer reg en ek sou sê voor jy dit aanpak, sien waarvoor jy in is. Daar is online klasse wat jy kan doen om jou die basiese onderwys onderrig te gee, maar ook gelukkig nou deesdae jy het tutor support. Jy het wat jou kan help waar jy sukkel en wat jou as 'n ouer kan help wat nou onderwyser moet speel
en met specifieke vakke wat jy nou nie die nodige kundigheid het nie. Hier's 'n vraag, dis Jornay wat vra: as jy jou kind tuis onderrig, moet jy nog steeds vir hom toebroodjies maak? Nee. Nee, water en pap is goed genoeg. Water en pap is goed genoeg. So, nee, dis baie funny. Uit jou ondervinding uit, wat is die, wat jy nog kon gesien het, die grootste ding wat uitbom met tuisonderrig? Mense dink dis baie makliker as wat het eintlik, dis baie moeiliker as wat het eintlik is. Die tyd, die emosionele prys wat jy moet betaal, die inperking op jy eie vryheid en beweegheid as 'n onderwyser, wat jy in onderwyser speel. Jy kan nie meer gymnasium toe gaan in die oggend nie, jy kan nie meer koffie gaan drink saam met jou vriendinne, daai goed is weg. Jy het nou 'n voltydse werk en jy moet jou kind onderrig, en dan nou sien jy, en jy sal nuwe respek kry vir onderwysers en onderwyseresse. Ek dink mense het in die inperking toe hulle sien wat hulle elke dag moet doen, en soos ek sê, onderwysers en onderwyseresse, ek sou sê dis seker een van die moeilikste werke wat daar is. Belangrikste vraag van die oggend, jy is verloof, as ek reg verstaan is die verloofde onderwyser, en dit is ook vandag haar verjaarsdag. Dit, eerstens ek nie geweet ek is verloof nie, maar dan kan ek my sê, sy is 'n onderwyseres en vandag is haar verjaarsdag, so veel geluk liefie, checks in the mail, ek sien jou later. Wat is haar naam? Heidi. Heidi, yes. Nee, al fun ook, ek wil op Facebook soek. Nee. Ek sies van sociale media. Ek het my eie Heidi. Ek had gedink, ek gaan jou Peter wees.